'N Hipotetiese reaksie bereik ewewig by 'n sekere temperatuur in 'n geslote houer volgens die volgende gebalanseerde vergelyking. Watter verandering aan die ewewigtoestande sal tot 'n toename in die ewewigskonstante lei? Die korrekte antwoord is B, 'n verlaging in temperatuur. Die ewewigskonstante sal slegs verander as gevolg van 'n verandering in temperatuur. So C en D, wat gaan oor 'n drukverandering, is nie hierso ter sprake nie. Die vraag is nou, moet ons die temperatuur verhoog of moet ons die temperatuur verlaag? Jy kan sien delta H is negatief, dit is 'n eksotermiese reaksie. Met ander woorde, hitte kan beskou word as 'n produk in hierdie geval. Om die ewewigskonstante te laat toeneem, wil ons hê die reaksie moet voorwaarts bevoordeel word. Ons wil meer produkte vorm. En dit beteken ons sal hitte moet wegneem. En om dit te doen, beteken die temperatuur moet verlaag word.